Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en hartelijk welkom hierso by ons daaglikse oordenkings waar ons besig is om te kyk na Jesus' woorde en hoe ons dit kan deelmaak van ons lewens elke dag prakties. Ons trek vandag in Johannes 17 en ons gaan verder by vers 8. Kom ons lees wat sê Jesus hierso. Daarom het hulle dit aangegryp. Daar was toe geen twyfel meer by hulle dat ek van u af kom nie. Hulle weet dat u my na hulle toe gestuur het. Hierso kyk ons na Johannes 17 waar Jesus besig is met 'n gebed, waar hy bid vir sy disippels net voor hy na sy kruisdood toe gaan. En in hierdie gedeelte sien ons vandag dat Jesus het 'n groter doel gehad. Hy het 'n groter doel gehad op aarde en hierdie doel wat hy gehad het was een ja om ons as mense te kom red, om aan 'n kruis te sterf. Maar daar was 'n groter doel ook gewees en dit was om ons mense te kom leer oor wie God die Vader regtig was. En hierso kom Jesus en hy bid en hy sê, maar die mense het sy boodskap aangegryp. Hulle het dit begin glo en deel maak van hulle lewens. En ek dink vandag se gedeelte praat iets vir my en jou van, het ek en jy al regtig waar Jesus se boodskap en sy doel aangegryp in ons lewens? Is dit prakties deel van ons lewens of is dit maar net nog 'n storie? Is dit maar net nog iets wat ons hoor en dis iets mooi om te weet. So in jou lewe, is Jesus se storie en Jesus se doel deel van jou lewe? Is dit 'n realiteit? En my gebed vandag vir jou gaan wees presies dit. Mag hierdie 'n realiteit word in jou lewe en mag jy besef Jesus se doel en mag jy dit aangryp en uitleef. Kom ons bid hierdie saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie dat ons kan weet dat toe jy af aarde toe gekom het, Here, was daar 'n groter doel. 'N doel, Here, om ons te red, ja, maar nie net dit nie, Here, dat U vir ons kom wys het wie God die Vader is, dat hy 'n pa is wat vir ons lief is, dat hy planne met ons lewens het. Maar Here, so baie keer kan hierdie storie net nog 'n storie wees, net iets wees wat ons hoor. Here, my gebed is vir elkeen nou wat hier luister en wat na hierdie kyk, Here, mag dit deel raak van ons lewens, mag dit 'n realiteit word en mag ons elke dag uitleef hierdie doel wat Jesus op aarde gebring het, sodat ons ander mense ook kan gaan wys wie God die Vader is. Here, dit is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan.